So saam met jou performance pack, nê, nee, van XAG, ook nie net jou performance pack nie, sommer oor die algemeen by Nick, kry jy ook 'n maintenance pack as jy hierdie drone koop. Kom ons praat met Diego, ons vind gou 'n bietjie uit hoe werk daai storie presies en hoe gaan hulle jou bietjie slimmer maak. Diego, hoe lyk dit? Goed jy, Chubby? Nee wat, doodstil rustig. Okay, so verduidelik my gou, saam met elke XAG wat ek kan nou by Nick by julle koop, het julle 'n maintenance pack besigheid ook. Verduidelik my gou hoe werk die storie. Ja, so Chubby, 'n voertuig of 'n drone of 'n trekker, alles moet basies gemaintain word, né? So as hy hard werk, moet jy kyk na hom om hom in die lug te hou. En ons gee saam met hierdie drone 'n maintenance pack wat vir jou jou eerste 1000 hektaar basies cover vir maintenance. Ons kyk na al die wear and tear parte, so jy kry basies jou stel blades saam. Op jou pompe kry jy, hier is nou die Rivocast, maar op jou Rivospray kry jy jou pompe se pypies by. Jy kry jou bushes vir jou blades. En dan kom wys ons jou, jy weet, ons gaan die drone saam met jou deur en ons wys vir jou waarna is die goed wat jy moet oplet om die drone in pykondisie te hou. Jy weet, sekere boutjies moet getorque word. Daar's seker goed wat ou moet bietjie grease en om seker te maak die drone is in 'n pykondisie, jy weet, wanneer jy weer in die lug in is. Want ek meen, nou sê jy vir my boutjies getorque en toe besef ek, want ek wil nou weet hoekom geraak hy goed los, maar toe onthou ek dat, jy weet, ewen my trekker, as hy kom en hy word afgelaai, ek moet die wielboute na, wel, basies na die eerste dag klaar weer torque en reg kry, net om seker te maak die goeders bly vas, is maar dieselfde geval hierso. Exactly. Jy weet, die drone werk hard, daar waar hy vlieg en met die vibrasies se goed wat hy ondervind en die vrag wat hy dra, daar is maar goed wat losgaan. Jy weet, daar is goed wat jy maar moet kyk. As jy mooi kyk op die skroewe en goeders op die drone, so jy sien hulle is ook gemerk, jy weet, so as hy afbeweeg van daai posisie af, dan kan jy hom lekker vasdraai, jy weet, dat jy weet hy's op die regte posisie. Dis nou hierdie soos daai wat hulle amper hulle met Cutex aan mekaar. Exactly, ja. Dit is die posisie wat hy gemerk is. So en nou moet kyk, jy weet, op jou clips en op jou clamps se goed dat die goed behoorlik vas is. Laat jy nie 'n los motor het nie. Baie belangrik byvoorbeeld op hierdie blade, so jy sien hier's vier boute hier binne. Daai boute moet gereeld gecheck word, want dit hou jou hele motor assembly basies vas aan die prop. Seker maak die goeders bly vas. Maar okay. Julle kom maar nou en julle maar hoekom kom doen jy dit eers na 50 uur? Hoekom doen jy dit nie nou sommer net van die begin af nie? So wanneer jy 'n nuwe drone koop, is al die firmware klaar gelaai, alles is getoets en reg en dan moet hy begin werk. Dis maar soos 'n nuwe kar, jy weet, so en as jy hom so rukkie gery het, dan moet ons hom nagaan met sy eerste diens. En hierdie drone is vreeslik modular gebou, jy weet, is baie min motors, is min blades. Dis maklik om hom te onderhou. En ons verkies om ons kliënte te wys om die general maintenance te doen op die drones. So dis hoe ons technicians kom uit, ons wys vir jou waarna jy moet kyk en ons help jou met jou maintenance program. En daardeur, jy weet, glo ek dat jy dan natuurlik baie goeie effektiewe werk uit jou drone uit kry en dat jy nie gaan sukkel met probleme dat die drone geval het, jy weet, omdat jy hom nie behoorlik onderhou nie. Uitstekend. Diego, dankie baie. Right, so as jy 'n XAG koop, nê, nee, dan kry jy daai R8000 maintenance pack nog by en hulle kom wys jou na die tyd hoe werk die storie en hoe loop al die dinge en dan weet jy jou drone is altyd in tiptop kondisie. Linkie bo of hier onder, kom jy met hulle in kontak. Dis hier van Farm Space af. Tot volgende keer. Groete.